Goeiemôre. Vandag gaan ons saam deur die woord wandel rondom die tema van moegheid. Almal van ons beleef iewers 'n vorm van moegheid. En daarom is hierdie week 'n uitnodiging om vir 'n oomblik elke dag stil te staan by die Here se voete. In die Psalm skryf die psalmdigter eerlik aan God oor moegheid. In Psalm 6 vers 4 sê hy: Ek is heeltemal gedaan. Hoe lank nog, Here, voordat U uitkoms gee? En in vers 7 sê hy: Ek is uitgeput van verdriet. Ons dink partykeer moegheid is 'n teken dat iets met ons verkeerd is, dat ons nie genoeg glo nie, nie genoeg bid nie, nie sterk genoeg is nie. Maar die psalmdigter leer ons iets anders. Wanneer jy moeg voel, kan jy juis dit na God toe bring. Daarom kan jy hierdie woorde vandag gebruik om dit wat in jou hart lewe na Jesus toe te bring. Jesus wat jou uitnooi, kom na my toe, ek sal vir jou rus gee, ware rus. En die mooi Bybelse term hiervoor is om te lamenteer. En hier volg dan 'n lament vir vandag. Here, ek is moeg. Nie omdat ek te min glo nie, maar omdat ek 'n mens is. Ek bring my moegheid na U, soos die psalmdigter dit gedoen het. Nogtans loof ek U, ten spyte van my moegheid. Amen. Sit vir 'n oomblik stil met hierdie lament en dink oor wat dit vir jou beteken. Vra jouself, waar in jou lyf voel jy die moegheid? In jou skouers, in jou kop, in jou hart? Noem dit by name in jou gesprek met Jesus. En onthou, die Psalm eindig nie in wanhoop nie. Vers 9 sê, die Here hoor die geluid van sy geween, van sy roep om hulp. Die Vader wat na 'n moe mens se trane luister, is dieselfde Vader wat sy seun na die kruis toe gestuur het, juis om ons moegheid, ons sonde, ons pyn te dra. Jesus het geweet hoe dit voel om moeg te wees. In Matteus 26 vers 38 in Getsemane het Jesus gesê, sy siel is diep bedroef tot die dood toe. Die uitnodiging is nie om sterker te wees as Jesus toe hy sy lydenspad moes stap nie, maar dat ons dit eerlik na hom toe bring, sodat hy saam die las van moegheid en seer kan dra. Gaan bid nou na vandag se wandel in die woord. Sê vir Jesus so beskrywend as moontlik, en begin met hierdie volgende woorde: Ek is moeg vir, en voltooi dan die sin. Baie seën vir die dag.